Watter een van die volgende verbindings is 'n aldehied? Die korrekte antwoord: A. Pentanaal. Ons het die CHO, dis die formuelgroep, dis presies waar ons begin om hierdie ketting te nommer. 1, 2, 3, 4, 5. Die formuelgroep maak dit 'n aldehied met 5 koolstowwe. Dit is pentanaal. Die ol wys vir ons, dit is 'n alkohol, so ons gaan die hidroksielgroep hierso gebruik en ons begin te nommer so na as moontlik aan die funksionele groep. 1, 2, 3, 4, 5 en dan die hidroksielgroep is gebind aan 'n koolstof wat aan 1, 2 ander koolstowwe gebind is, so dit is 'n sekondêre alkohol. Pentan 2 oon, dit sê vir ons dis 'n ketoon, die karbonielgroep is hier ter sprake. Ons begin te nommer so na as moontlik aan die karbonielgroep. 1, 2, 3, 4, 5, 'n ketoon met 5 koolstowwe met die karbonielgroep op die tweede koolstof, so dit is pentan 2 oon. En laastens etielpropanoaat. Nou ek het dit sommer geteken in die volgorde wat die naam geskryf is, links etiel, regs propanoaat. So om dit maklik te doen, die deel wat gekoppel is aan die suurstof, daai kant is die alkohol. En die deel wat gebind is aan die karbonielgroep, daai kant toe, is die karboksielsuur se bydrae. So, etanol gee die etiel, propanosuur gee die propanoaat. So, hoe het hierdie ester gevorm? Ons het etanol gereageer met propanosuur, toe vorm daar etielpropanoaat, as ook water wat die byproduk is.